het nie opgeneem nie. Ja, ons kry nie die ouers, ons kry nie die ouders. Hy is nou live. Ek gaan weer voorbegin. Tegnologie. Ek het nou die mooiste gebed gebid en ek is so bly die Vader het gehoor. Ek sou graag wou gehad het ons as gemeente vriende moes dit saam gehoor het. Maar nou ja, ek het nie die live knoppie gedruk op die selfoon nie. Maar hier gaan ons weer. Mag ons saam wees so oor die internet. Via Facebook en dan op YouTube. Mag dit wees tot eer van die Here. Mag hy wat ek dink maar lekker lag oor my onbeholpenheid. Mag hy verheerlik word. Ons Vader wat begrip het, ons Vader wat vir ons oneindig baie lief het, mag ons saam wees nou wees tot eer en verheerliking van hom alleen. Kom ons raak stil en dan begin ons hierdie saam wees in die wonderlike naam van die Here ons Here. Met ons skuld en met ons sonde, kniel ons voor u voete, Here. Wees genadig en vergewe, as ons pleit voor u, o Heer. Heer, ons woorde en ons dade is ons nie altyd wat u verlang. Soveel selfsug in ons lewe, so gedryf deur selfbelang. In die naam van Jesus Christus smeek ons om vergifnis. Was ons skoon en maak ons lewe vir u tot getuienis. Maak u kruis vir ons die teken van u liefde en u trou. En die oop graf die bewys dat ons steeds op u kan vertrou. Amen. Genade en vrede vir elkeen van julle. Van God ons Vader en die Here Jesus Christus ons verlosser. Deur die kragtige werking van die Heilige Gees mag ons dan nou ook vir hom in ons hart 'n loflied sing, waar ons dit nie nou kan doen nie. Wonderlik sou dit wees as ons orrelis Jaco vir ons nou met die orrel of as die orkes vir ons nou met wonderlike prys en aanbiddingsmusiek kon lei. Ons verlang daarna, maar tot ons weer saam is in die Baksteen Kerkgebou, ons is mos kerk waar ons saam is, maar tot ons weer daar saam is, mag ons steeds en altyd 'n loflied tot eer van die Here sing in ons hart. Kom ons bid saam. Ons almagtige hemelse Vader, U wat bo ons begrip en bo ons verstand, almagtig en alomteenwoordig en alwys en altyd daar is vir elkeen van ons. Ons kom vanoggend en ons sê dankie te vir die voorreg om U woord te mag hoor. Baie dankie dat die Bybel u woord is waardeur u met ons praat. Hemelse Vader, u weet ons gebedelys is baie lank. Behalwe vir al die siekes in ons eie gemeente. 'N Mens sal amper dink dat meer as die helfte van die gemeente nou reeds al met die virus in aanraking gekom het en daardeur beïnvloed word. Wat dit self ervaar in hulle liggaam. Ons regtig vir elkeen bid wat hierdeur geraak word, ook vir hulle wat in die week geliefde aan die dood sommer vinnig afgestaan het weens hierdie vreeslike virus. Hemelse Vader, U ken ons harte nog voordat ons dink of doen, weet U reeds wat dit gaan wees. Baie dankie vir die Heilige Gees se inspraak in ons lewe wat daai dink en daai doen in ons lewe so 'n bietjie kom verander. Baie dankie deur die Heilige Gees dat ons kan kies tussen reg en verkeerd. Baie dankie vir die inwerking en die inwoning van die Heilige Gees dat ons kan weet dat ons naby U moet bly. En wanneer U ver voel, is dit nie U wat wegbeweeg het nie. Here, U ken ons elkeen se vreugde en U ken ook ons verlies en ons hartseer. U ken ons bekommernisse. U ken die leemtes in ons hart, in ons lewe. Of dit nou op
fysische vlak is, of emotionele vlak, of op geestelike vlak, u weet daarvan. Dankie dat u God is, dat nie daar ver is, deur iewers in die hemel nie, maar dat u deur Jesus Christus vir ons mens hier op aarde geword het. En dankie Jesus dat u ook weggegaan het om vir ons plek voor te berei, soos Johannes 14 sê, en dat u die Heilige Gees gestuur het om by ons te wees en in ons te wees, om vir ons te help met alles wat ons aanpak, met alles wat vir ons een struikelblok is, wat alles vir enig iets wat vir ons dalk onmoontlik lyk, soos 'n berg voor ons lê. Enige berg in ons lewe is nooit te groot vir u. U wat die berge geformeer het deur slegs te spreek, die krag in die woord. U hou die berge, al die berge en die hele aarde ook vir my en vir elkeen wat luister in die hand. Ja, Here, en ook kan ek my net voorstel toe die voortrekkers daar voor die Drakensberge gestaan het en gewonder het, hoe gaan ons oor hierdie berg kom? Was u daar en het vir hulle gehelp? En vanoggend is daar ook in ons elkeen se hart dalk die vraag van, Here, hierdie berg in my lewe, hierdie berg wat in ons lewe ingekom het en mee kom staan maak het voor ons, ons kerk wees, ons skool gaan, ons hospitaal besoeke, hierdie berg, wat het ook al is, of dit nou die coronavirus is, of verlies aan finansies, of u ken ons, en wanneer ons vanoggend vra, ek kyk op na die berge, waar vandaan sal daar vir my hulp kom, dan weet ons, ons hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Die Here wat gesê het, dat hy ons nooit in die steek sal laat nie. Die Here wat gesê het, dat selfs jong manne moeg raak en val, hy hulle weer sal optel. Ja, ons weet, ons krag kom van Jesus Christus, wat die dood oorwin het, wat uit die graf gegaan het, van hom wat opgevaar het na die hemel, om vir ons voorspraak by die Vader te wees, dat vir ons plek voorberei daar by die Vaderhuis, soos Johannes 14 sê. En ons weet, ons krag kom van die Heilige Gees. Dankie Jesus, dat toe hy weggegaan het, hy ons nie wees achtergelaat het nie, maar dat hy Gees gegee het om in ons en by ons te wees. Om vir ons te help, met elke besluit, met elke berg wat ons moet uit. Dankie vir die woord waaruit ons nou kan lees. Word u daardeur verheerlik. Spreek, want ons wil graag luister. En ons wil die woord hoor. Ons wil dit nie net hoor nie, ons wil dit ook laat inplant in die lewe van ons geestelike lewe en in ons hart. Word u ook nou deur ons saam wees en die lees van u woord verheerlik. Dit bid ek in die wonderlike en kragtige naam van Jesus ons Christus. Amen. Ek wil graag vir ons twee gedeeltes saam lees. Die eerste gedeeltekie kom uit Hebreërs hoofstuk 5. Hebreërs hoofstuk 5 se opskrifie sê waarskuwing teen afvalligheid. Nou, afvalligheid is om af te val van iets waarby jy gestaan het, om los te raak van dit waarin jy vas was. So waarskuwing teen afvalligheid. Vers 11. In verband hiermee het ons baie te sê wat moeilik is om aan julle te verduidelik, aangesien julle so traag is om te leer. Hoewel julle teen hierdie tyd self reeds onderrig behoort te gee, het julle weer nodig dat iemand julle in die grondwaarhede van die woord van God moet onderrig. 'N mens moet julle met melk voed en nie met vaste kos nie. Iemand wat nog van melk lewe, kan nie saam praat oor wat reg of verkeerd is nie. Verwysing hier na 'n babietjie wat nog op melkvoeding in die melkdrinkfase is. Iemand wat nog van melk lewe kan nie saam praat oor wat reg of verkeerd is nie, want hy is nog 'n kind.
vaste kos is vir groot mense, vir mense wat oor insig beskik. Want, en wat deur ervaring geoefen is om tussen goed en kwaad te onderskei. So net bietjie hierso die klem op melk en op vaste kos. Van op kind wees, geestelik kind, geestelike fase van geloofskind wees op, en dan teenoor volwasse, 'n gegroeide fase van volwasse, geestelik volwasse. En dan 'n baie mooi stukkie uit Jakobus, hoofstuk 1 vanaf vers 22. Jakobus sê hierso in die opskrif is hoor en doen. Hy sê julle moet doen wat die woord sê en dit nie net aanhoor nie. Anders bedrieg julle jouself. Iemand wat altyd net die woord aanhoor en nooit doen wat dit sê nie, is soos een wat na sy gesig in 'n spieël kyk. Hy bekyk homself, gaan van die spieël af weg en vergeet dadelik hoe hy gelyk het. Maar iemand wat hom verdiep in die volmaakte wet wat 'n mens vry maak en hom daaraan hou en nie vergeet wat hy hoor nie, maar dit doen, hy sal gelukkig wees in wat hy doen. Ja, hoor en doen. Jakobus, net so 'n kort staaltjie, maar voor ek die staaltjie vertel, wil ek tog net sê, ons staan bietjie vandag dan ook stil by die oorhoofse tema van stagnasie of om te stagneer. Geestelike stagnasie, om op te hou hoor en op te hou doen. Nou wat is stagnasie? Die Afrikaanse verklarende woordeboek sê dat stagnasie is om te verrot. Dit vind plaas van wees stilstand. As jy nie aktief is nie, stagnasie is stilstaan en sleg en verrot word, sê die Afrikaanse woordeboek. Nou ietsie interessants oor Jakobus, die boekskrywer waaruit ons gelees het. Nou, volgens kerklike tradisie is Jakobus se bynaam gewees ou kameelknie. Nou hierdie Jakobus was die broer van Jesus. En ek kan my indink hoe hierdie broer Jakobus alles hoor het wat Jesus gepraat het, gesien het wat Jesus doen, hoe Jesus net anders was. Hoe Jesus nie, ons ken dit mos met kinders en met kleinkinders, terugbeklei het as iemand met hom beklei het nie. Hoe hy nie die laaste woord wou inkry as daar gestry word nie. Maar hoe Jesus net anders was. Ja, en Jakobus, wat ou kameelknie bynaam gehad het, het hierdie kameelknie gehad as gevolg van al die eelte op sy knie, vanweë al die tyd wat hy spandeer het op sy knie in gebedslewe. Jakobus het letterlik iets van sy lewenswyse verklap aan sy liggaam. Hy het sy broer Jesus gesien en gehoor, hy het by hom geleer, hy het hom sien optree, en so skryf hy dan later hierdie boek, Bybelboek Jakobus, oor hierdie lewenstyl, oor hoe jy moet lewe as jy sê, jy is 'n Jesusvolgeling. Hoe dit moet wys, selfs aan jou liggaamstaal, aan jou houding, aan dit wat jy sê en doen, as jy sê, jy is 'n Christen. Dit laat my nogal dink, wat verklap jou liggaamstaal, jou lewenswyse? Wat sou jou bynaam gewees het as Jakobus se ou kameelknie was? Jou lewenswyse, wat sal iemand sê as hulle gevra word, hoe sal jy hierdie persoon beskryf? As jy na hierdie persoon se lewe kyk, wat se bynaam sal jy vir hierdie persoon gee? Vriendelike, opvaardige persoon wat geduldig is, met goedheid in die hart, of dalk 'n pessimistiese ou norse knorpot wat net saaitjies van negativiteit saai? Of sal jou lewenswyse dalk sê jy's die partytjie dier en jy's altyd die een met die lekkerste grappe waaroor mens eintlik nie eers wil lag nie, of die een waaroor vloekwoorde op jou lippe vloei sonder dat jy dit eers agterkom? Of jy dalk daai stil eensaam
van die eensaam nie, eenkant mens, wat mense nie regtig ken nie, wat nie mense toelaat om jou te ken nie, wat nie praat en deel nie. Of dalk is jy iemand wat Sondag in die kerk sit, maar Maandag tot Saterdag verklap jou lewenswyse en jou lewensmanier en jou gedrag iets heeltemal anderste as wat jy Sondag gehoor het en geleer het. Ja, dit is soos iemand wat in 'n spieël gaan kyk. En hoe verskriklik moet dit wees? Sondag hoor jy die woord van die Here en as jy van die spieël af wegdraai, dan vergeet jy hoe jy lyk. Dan vergeet jy hoe jy behoort te lyk as jy 'n kind van die Here is. Of sal iemand dalk uit jou lewenswyse kan sê dat jy 'n persoon is wat die Here liefhet? Dat jou lewe wys dat jy die liefde van Jesus het en dit uitdeel. Dat jy die vrug van die Gees in jou lewe het. Ja, niemand van ons kry ooit reg om altyd vriendelik, vredevol, vreedsaam, geduldig, getrou, goedhartig, selfbeheersing, nederigheid, liefdevol te wees nie. Maar ons poog. Ek sal hulle dalk sê, jy's 'n besonderse mens met 'n praktiese geloofslewe wat jy uitleef. Ja, dit was eintlik sommer nou net so 'n klip in die bos, ietsie waaroor ons kan nadink. Wat ek eintlik wil oor praat is die gedeelte uit Hebreërs. Hebreërs is geskryf aan 'n gemeente wat die Here geken het. Mense soos ek en jy. Mense wat van die Here gehoor het, wat weet dat hy alles kan doen. Maar hulle het ongelukkig 'n paar slegte ervarings gehad as gelowiges. Daar het met hulle dinge gebeur wat hulle beproef het. Beproewinge het oor hulle lewe gekom. En hulle het maar soos enige mens sal maak gevoel dat hulle dit nie verdien nie. Dat hulle regtig nie verdien dat al hierdie slegte dinge met hulle gebeur nie. En daarom het hulle moedeloos geword. En nog verder het hulle begin stagneer in hulle hoop, in hulle geloof. Hulle het begin stilstaan wat betref hulle geestelike lewe. Hulle het nie meer gegroei nie. Hulle geloofslewe het stagneer en agteruit gegaan. Klink dit nie al te bekend nie? Klink dit nie maar soos ek en jy wat ook soms ervaar of voel dat werklik hierdie slegte dinge wat met my gebeur, verdien ek dit regtig? En nie net met my en jou nie, maar veral in hierdie tyd met ons mense. Oor alle kleurgrense en rasse, oor alle gelowe selfs heen. Met die hele land, met die wêreld. Maar mense gewonder het, "Sjoe, wat is besig om te gebeur?" En gelowiges dalk maar gevra het, "Maar waar is die Here en ons verdien nie dit nie." Ek meen, jy sal sekerlik met my saamstem, ons voel ook soms maar so. Is dit werklik nodig dat ons skuldige mense wat vir 'n besigheid of vir 'n restaurant of waar ook al werk nou nie 'n inkomste het nie omdat die plekke moet toemaak. Daaronder moet ly, maar nie net hulle nie, hulle gesinne ook. Verdien ons regtig dat ons kerkgebou net 50 lidmate mag inneem of 100 terwyl ons propvol kan wees? Is erger nog dat ons kerkdeure toegemaak moet word? Verdien ons dit regtig terwyl die supermarkte vol is? Verdien ons skuldige kinders dit om die vreugde van hulle jeug te ervaar, deur skool te gaan, geborge en versorg en veilig daar te voel, van dit ontneem te word en die heeltyd oor sanitasie en maskers, oor aansteek en virusse en sterftes te moet bekommer? Wie verdien dan nou dat jy nie by jou geliefde, by jou man of jou vrou of kind of broer of suster, by hulle mag wees by hulle sterfbed, om vir hulle te onderskraag of te bid en hulle hand vas te hou en saam te huil en te troos of selfs saam die laaste vreugdes te deel van ons geloof in Jesus nie? Nee, regtig, dalk voel jy ook so. Ons verdien nie hierdie dinge wat met ons gebeur nie. Ja, en gevolglik raak ons soms ook, soos die Hebreërs boek sê, die gelowiges van daardie tyd, raak ons ook moedeloos, nê? En ons begin maklik stagneer in ons hoop
in ons geloof, ons hoop, ons geloof begin stilstaan. Dit groei nie. Ons geloofslewe lei onder hierdie dinge. Dit begin selfs krimp onder al hierdie aanslae van hierdie pandemie, of van finansiële bekommernis, of van bekommernis oor 'n geliefde wat siek is, of hartseer is oor die ontydige dood van 'n familielid of 'n vriend. Dis asof ons geloof begin seer kry onder ons onsekerheid rondom skole, oor ons kinders wat dalk akademies agterraak en benadeel word. Sommer net oor die feit dat ons nie meer kan mens wees soos wat ons mens wees geken het, om mekaar 'n drukkie te gee of naby mekaar te staan en te gesels, om werklik naby te staan en te hoor en te deel en te voel nie. Die skrywer van die Hebreërboek sê dat hierdie Bybelse mense, hulle het wel die hele tyd geluister, hulle het gehoor wat aan hulle verkondig word en vertel word van die Here. Hulle hoor, hulle het gedurig gehoor dat die Here groot is, dat God almagtig is, dat hy deur Jesus Christus die dood verslaan het. Hulle het by Johannes self, by Jakobus, het hulle gehoor van die krag van gebed. En verder in die Hebreërboek staan daar dat die gebed van 'n gelowige kragtige uitwerking het. Hulle het gehoor die goeie boodskap dat Jesus Christus vir almal gesterf het en dat hulle nie meer die dood hoef te vrees nie. Hulle hoor al hierdie dinge, maar om een of ander rede steeds groei hulle nie in die geloof nie. Hulle bly soos babietjies wat die hele tyd wil melk drink. Ja, as te ware wil hulle die hele tyd gespoonfeed word. Hulle word niks groter in die geloof nie. Hulle bly by die lekkernye, by die goedgaan tye, by die voorspoedsteologie, by wanneer ons is net bly en gelukkig en loof en prys die Here as dit met ons goed gaan. Hulle hoor en hulle hoor, maar hulle doen niks wat die geloof van hulle vra nie. Hulle geloofslewe het stil gestaan, gekrimp, agteruit gegaan, begin stagneer. En ongelukkig wil ek vanoggend vandag ook sê dat het so is met baie van ons, met baie Christene, maar nie net met ons nie, met duisende, miljoene Christene reg oor die wereld. En dan kom die skrywer en sê nee, die Here God sê vandag ook, soos wat hy vir die gelowiges in daardie tyd gesê het, kom God, en hy sê vir my en vir jou, vir ons as Suid-Afrikaners, vir waar ons ook al is, dat ons moet groei. Ek het amper so 1 of 2 terug hierdie boompie uitgehaal, wat ek so 5 jaar terug geplant het, wat hy wou net nie vrug dra nie, toch ek ag aarde, kom ek plant eerder 'n mooi plant, 'n mooi blom hier binne. En toe het ek nou vir hom bietjie kompos ingegooi en so van bietjie gaan oplees en hom vertroetel. Ja, nou draai die in oormaat die mooiste vrug. Ek kan sien dat hy lewe. Ek kan sien dat hy doen waarvoor hy bedoel is om daar te wees. Hy dra hierdie vruggies. En ek dink so is dit vir God ook lekker, vir ons Vader lekker om te sien dat ons groei en ons word wie ons bedoel is om te wees. Ja, ons kan nie maar net altyd lui lekker terugsit en luister na die woord van die Here. Dit sondag na sondag hoor en nie groei nie. Ongelukkig is dit in die geloof, dit werk nie so nie. In die geloof moet daar vooruitgang wees. Van melkfase na volwasse fase, vaste kos. Want as jy nie in die geloof groei nie, en die Bybel sê ook vir ons, dan sal ons afgesnoei word en ons sal op 'n hoop gegooi word. Want daar is nie plek en tyd vir stilstand in die geloof, vir stagnasie nie. Stagnasie, veral wat betref jou geloof, is eintlik nie moontlik nie, want as jy verhouding het met die Here Jesus Christus, as jou gebedslewe lewendig is, en as jy sy woord lees en het oordink, dan moet daar groei wees. Daar is nie eers 'n ander opsie nie. Dit is soos 'n atleet. Mens dink hier miskien aan 'n superatleet wat hard oefen,
of enige sportsoort. As jy nou ophou oefen, as jy ophou atleet wees, of jy besluit jy gaan 'n jaar afvat, dan bly jou fiksheid en jou soepelheid en jou sportsprestasie bly nie daar nie. Dit verswak, jou spiere verswak. Dit gaan geleidelik agteruit. Om volwasse, geestelik volwasse te wees en daar te wees waar die Vader wil hê ons moet wees, dit verg nogal opoffering. Dit vra tyd. Dit vra selfbeheersing. Dit vra volharding. Soos 'n atleet moet ek en jy bly volhard. Moet ons bly groei. Moet ons gebedslewe lewendig wees. Moet ons nie sonder God se woord kan gaan. Juist daarom gebeur het ongelukkig ook dat 'n mens, omdat dit dissipline vra, omdat dit van jou tyd vra, omdat dit opoffering vra, omdat dit inspanning vra, om geestelik te groei, net soos om te oefen of om te gym of om enige iets, 'n nuwe talent of 'n nuwe stokperkie aan te leer en goed te raak daaraan. So vra die geloof ook oefening en inspanning en tyd en moeite en dit vra iets van jou. En ongelukkig is hierdie vraag van 'n bietjie opoffering en dissipline vir party mense te veel. En dan geestelik raak hulle lui. Raak ons stilstaande. En ons weet wat stilstaande water is nie vars nie. Die Bybel sê ons, wanneer ons die Gees ontvang, sal word so strome lewende waters wat uit ons borrel. Dit beteken nie ons borrel altyd oor nie. Dit beteken ook dat ons partykeer leeg voel. En dit beteken ook dat ons nie altyd 'n wonderlike gebedslewe het nie. Romeine 8 sê ons dat ook wanneer ons self soms nie weet wat om te bid nie, dan tree die Gees vir ons in. Dit beteken nie dat ons altyd voluit hardloop daar na die wenstreep toe, soos ons lees in die Bybel nie. Partykeer raak ons ook moeg. Partykeer raak ons ook geestelik, dwaal ons af, vat ons ander paadjies, is ons soos die verlore seun, sy eie rigting inslaan. Ja, ek hou dalk op om kerk toe te gaan, in die begin was dit snaaks, ek was selfs geskok, om Sondag nie te kon kerk nie, weens die coronavirus, en nou is dit amper lekker. Lui lekker om laat te lê op 'n Sondag. Ons hoef nou nie eens meer geld te gee vir kollekte en deurkollekte nie. En dankie tog, daardie diaken kom nie meer elke maand om nie. Die pandemie hou hom op 'n afstand. Ons hoef nie meer maandeliks by te dra nie. Ek hou op bid. Daar's buitendien nie altyd tyd daarvoor nie. En in die aand voor ek gaan slaap, mens kan amper nie jou oë oophou nie. Mense is te moeg. Ek lees nie meer Bybel nie. Daar is dan nie eers meer tyd om self Bybel te lees nie. Hoe moet ek nog saam met my vrou en my kinders en almal by mekaar kry om Bybel te lees? Dis die tyd waarin ons is, laat dit nie toe nie. Dit is wakker word, vitamine sluk, koffie afsluk, werk toe, skool toe, haas, terugkom. Vanaand moet ek opvang op al my seepies, my sport, op die televisie, al my Facebook inskrywings opdateer, al my WhatsApp beantwoord, al die skinder en Twitter kyk, e-mails en Instagrams. Nee, as dit so is ek en jy op die afdraande pad. Is ek en jy besig om agteruit te gaan in die geloof? As ons nie tyd maak vir kerk wees, ons is mos die tempel van die Gees, ons is mos kerk, as ons nie tyd maak vir die woord van God nie, as ons nie tyd maak vir bid nie, as ons besig om te stagneer. Die inenting is op almal se lippe. Vanoggend wil ek sê, ons praat so baie oor hierdie ander dinge, dat ons baie minder oor God praat. Miskien het dit tyd geword dat ons onsself eerder geestelik so moet inent met God se woord. So moet besig raak met ons Bybel, met ons verhouding bou, met ons groei, geestelike groei. Dat ons van hierdie melkies en fokspene afklim. Dat ons onsself so geestelik sal inent met die woord van God, dat
geen vrees of onheil voor ons so bang maak, dat ons moed verloor en ons geestelike lewe krimp. Ja, vandag het ek en jy Godse stem gehoor, boodskap vir ons uit die Bybel, dat wanneer ons sê dat ons kinders van die Here is, wanneer ek en jy bely dat Jesus ons verlosser is, wanneer ons die Here aanbid as die koning van ons lewe, ons nie kan stilstaan nie, ons nie mag stagneer nie, maar sal verander, sal groter word en sal groei en sal vrug dra, dat ons geestelik volwassen sal raak, dat ons ook wanneer ons oorvloed in ons geestelike lewe beleef, ander wat dalk 'n bietjie leer geraak het, stiller geraak het, begin stilstaan, dat ons hulle ook weer kan bemoedig. Mag die Here God deur die voorbeeld van Jesus en met die kragtige werking van die Heilige Gees elkeen van ons hiermee help. Amen. Here, ons Here, dankie vir u woord. Dankie vir Jakobus. Dankie vir die Hebreërskrywer. Daar is geen ander boek soos die Bybel met wyshede en waarhede in nie. Met krag en met tips wil ek sê hoe om die lewe te hanteer, hoe om die berge in ons lewe aan te pak. Hoe om staande te bly as ons wil val nie. Geef vir elkeen van ons weer selfbeheersing, dissipline, geordenheid om by u uit te kom, om stil te raak, om u stem te hoor, om met u woord ingeënt te word, sodat ons kan groei en kan vrug dra tot eer van u naam. Amen. Die Here stuur ons nou om te gaan leef, om dit te gaan uitleef, wie ons is. Gaan leef soos kinders van God, omdat ons aan hom behoort. Daarom mag die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap, die eenheid, die saamwees van die Heilige Gees met elke een van ons bly en wees. Amen. Ekskuus julle. Ek moet nou net die uitkry. Wat moet ek nou doen? Ag, dis te lekker om daar bekende gesigte te sien. Kies julle. Wave nie, ek wil nie wave nie, ek moet nou stop, hier is finish. Mag julle geseënde week hê, hoor.